Ja, liewe gemeente, so kom ons aan die einde van die jaar en dit is weer Kersfees. Elke Kersfees stap ons weer hierdie heilige tyd binne, 'n tyd waarin ons herinner word aan God se eerste woorde aan 'n donker wêreld. En onthou julle, sy eerste woorde was mos nie woorde van oordeel nie, maar woorde van lig. En soos daardie eerste lig deur chaos breek, so breek die lig van Jesus Christus nog steeds eintlik elke dag deur ons lewe, selfs in die donker tye van ons lewe. Nou hierdie selfde boodskap klink weer in die woorde wat die engele aan die skaapwagters gesê het. Vandag is daar vir julle 'n verlosser gebore en daar kom 'n nuwe lig in die wêreld in en dis Kersfees. En dit is die hart van Kersfees. God wat na ons toe kom, nie omdat ons dit verdien nie, maar omdat hy goed is, nie omdat hy ons hom gevind het nie, maar omdat hy na ons toe gekom het. En hy kom na ons toe in 'n nederige stal. Hoekom? Sodat van 'n koning tot 'n skaapwagter enige iemand op hierdie aarde hom kan vind. Wanneer ons hierdie tyd ons kersbome opsit en ons geskenke uitruil en ons liggies aanskakel, dra elke ritueel eintlik stille herinneringe aan God. God bly die grootste geskenk. God bly die lig wat steeds die wêreld in ons stikkende wêreld verlig. Soos jy die liggies sien brand, staan 'n oomblik stil. En laat die Here jou herinner aan al die plekke waar sy lig hierdie jaar oor jou pad geskyn het. Onthou al die tye toe jy getwyfel het, toe jy seer was, jou vreugde is en jou nuwe beginne. Laat dit jou weer herinner aan die wêreld wat ons nooit mag vergeet nie. Die duisternis kan nie lig oorwin nie. Nie toe nie en ook nie nou nie. En wanneer jy saam met jou vriende en familie sit, onthou, ons is nie mense wat net lig ontvang nie. Ons is die mense wat die lig moet dra. Die wêreld het mense nodig wat lig leef. Mag hierdie Kersfees dan vir julle 'n tyd wees van lig, liefde, hoop en vrede. 'n Fees wees waar God se teenwoordigheid nie net in die mooi oomblikke is nie, maar ook in die stiltes so tussenin. Mag Jesus se liefde jou omvou, jou lig en jou lei, sy vrede jou omring en sy teenwoordigheid jou dra wanneer jy dit die meeste nodig het. Van my en my man Marius, van ons harte na julle sin, wil ek vir julle sê 'n geseënde, vreugdevolle Kersfees. En mag Christus die lig van die wêreld helder skyn in julle huise en dat julle dit oordra na julle families. Dankie.